werknemers op alle vlakke, sodat almal hulle rol in kwaliteitbestuur verstaan. Dit is regtig belangrik dat elke werknemer weet, ek het 'n verantwoordelikheid en dit is my rol wanneer dit kom by die kwaliteitwerk wat ek lewer en dat ek verantwoordelikheid daarvoor gaan moet vat. Ontwikkel werkstelsels wat werknemers bemagtig om nuwe maniere te vind om kwaliteit te verbeter. Ons kan nie bang wees nie, ons moet vir ons werknemers die vryheid gee om te sê, ek het 'n beter manier om hierdie werk te doen, of dat dit fisies beter gehalte werk lewer, of dat dit dan tyd spaar, wat dan ook kwaliteit sal verbeter. Werk nou saam met die verskaffers om kwaliteit van grondstowwe en insette te verbeter. As ek kyk na verskaffers wat vir my die beste kwaliteit produkte kan lewer. Verbeter ons kommunikasie oor kwaliteit en die uitdagings, sodat almal uit ervaring kan leer. Dit is baie belangrik dat ons weet, wat is die verwagtinge, en dat ek daai verwagting kommunikeer aan almal. Verminder belegging in duur, maar ondoeltreffende inspeksieprosedures in die produksieproses. Ons moet beheer hê oor ons produksielyn, so ons moet prosedures in plek hê vir ons gehaltebeheer en gehalteversekering, maar as dit die effektiefste manier is nie, moet ek 'n beter manier kry, en dit help nie ek hou aan tyd of hou aan geld mors in iets wat nie goed werk nie. Implementeer proaktiewe instandhoudingsprogramme vir toerusting, masjinerie, om onklaar raking te verminder. So dit is belangrik dat ons kyk na ons masjinerie en dat ons hulle in stand hou en dat ons dit regmaak of 'n gedeelte vervang voordat die hele masjien breek of voordat dit begin 'n invloed het op die produkte wat ons lewer. As ons dan kyk na die tipiese eksamenvrae, het ek vir julle 'n lang vraag hier ingesit. Gehaltebestuur en gehalteprestasie speel 'n belangrike rol om by te dra tot die sukses van besighede. Die toepassing van die die PDKH model verbeter die kwaliteit van produkte. Swak implementering van totale gehaltebestuur het 'n negatiewe impak op die sakebedrywighede. Besighede moet hulle bemarking verbeter en administratiewe funksies. Hierdie is wat bekend staan as jou aanhef. Of in Engels is dit jou preamble. Dis regtig belangrik dat jy hierdie lees, want jy mag dit nie gebruik in jou inleiding of jou slot nie. En as jy hom nou weer gaan lees, sal jy sien, dit maak eintlik vir 'n baie lekker inleiding of 'n lekker slot, maar soos ek vir jou sê, jy mag dit regtig nie gebruik nie. Indien jy dit wel gaan gebruik in jou inleiding en jou slot, gaan hulle vir jou nie die punte gee nie, hulle gaan dit verkeerd merk, en hulle gaan vir jou sê, jy herhaal. So, as ons dan kyk na die opstel onderwerpe, skryf 'n opstel oor die kwaliteit van prestasie waarin jy die volgende aspekte insluit. Skets die verskille tussen gehaltebestuur en gehalteprestasie. Verduidelik hoe besighede die PDKH model stappe kan toepas om die kwaliteit van hulle produkte te verbeter. Bespreek die impak van totale gehaltebestuur indien swak geïmplementeer in besighede en adviseer besighede oor die gehalteaanwysers van die volgende besigheidsfunksies. En dan het ons bemarkingsfunksie en administrasiefunksie. So wanneer ons begin om ons opstel te skryf, moet jy onthou dat jy moet die woord inleiding skryf. Ek stel altyd voor dat jy dit wel onderstreep en dan los jy 'n bietjie spasie oop, want ons gaan terugkom en daai inleiding skryf. As jy die woord inleiding het en daar is wel feite onder dit geskryf, dan gaan jy jou L kry, wat is vir jou uitleg van jou opstelvraag. So ons gaan nou net kyk na die inleiding, 'n paar verskillende opsies. Gehaltebestuur verskaf riglyne oor hoe besigheidsfunksies gehaltestelsel in plek moet stel om sodoende besigheidsdoelwitte en stellings te bereik. Nou met die inleiding gaan jy sien, dit tel slegs 1 punt. Ons is gewoond aan besigheidstudies, alles tel 2, maar met die inleiding is dit net 1 punt per feit. Gehalteprestasie assesseer die doeltreffendheid van elke besigheidsfunksie in die vaardigheid van hoë gehalte produkte of dienste. Die PDKH model laat besighede toe om elke stap van die model te analiseer en duplisering van aktiwiteite te elimineer. Effektiewe implementering van die TGB-elemente kan die negatiewe gevolge van finansiële koste voorkom wat deur swak implementering van TGB veroorsaak word. Ek wil net vir jou sê, voor ons gaan na die volgende skyfie toe, dat jy het
2 feite nodig. So ons sal nou daarna kyk. Hier gaan die inleiding aan. Die bemarkingsfunksie speel 'n belangrike rol in die identifisering van spelwisselaars wat nodig is om gepaste omkeerstrategieë te ontwikkel. Die administratiewe funksie laat besighede toe om met onlangse ontwikkeling in verband met inligtingbestuur op hoogte te bly. En dan sê hulle hier enige ander feite. Dit is belangrik, jy het 2 feite nodig, waarvan hulle 1 punt elk tel om vir jou totaal van 2 punte te gee vir jou inleiding. En al hierdie punte moet feite wees. Jy gaan nie skryf, in hierdie opstel gaan ek die volgende bespreek, en dan lys jy net weer die onderwerpe nie. Jy gaan feite skryf. So jy kan byvoorbeeld 'n feit gebruik van hoofopskrif 1 en 'n feit van hoofopskrif 2 om in jou inleiding te sit. Dit is belangrik dat jou 2 feite wat jy insit wel verskillende feite is. Kom ons sê byvoorbeeld, jy gaan nie vir my 2 feite gee wat handel oor die PDKH model nie. Jy sal 1 insit oor, kom ons gaan net gou terug na die vorige skyfie toe. Jy gaan vir my 1 feit gee van hierdie opskrif en 1 feit van hierdie opskrif, net om vir jou 'n voorbeeld te noem. As ons dan gaan na ons eerste opskrif, is dit belangrik dat jy eers 'n hoofopskrif skryf. So die verskille tussen gehalte bestuur en gehalte prestasie, en dan gaan jy die 2 bespreek. Dit hoef nie noodwendig in tabelvorm te wees nie, alhoewel dit net makliker maak om te onderskei, maar jy gaan nog steeds al 2 moet benoem. So jy gaan moet dan subopskrifte opstel om te sê watter ene is gehalte bestuur en watter ene is gehalte prestasie. As ons kyk na gehalte bestuur, tegnieke of instrumente wat gebruik word om die ontwerp of gehalte van produkte te verbeter. So die werkwoord wat gebruik was skets, so dis 2 punte aan die einde. Gehalte prestasie, die totale prestasie vir elke afdeling word gemeet teen gespesifiseerde standaarde. Dit kan gebruik word vir 'n verantwoordbaarheid binne elke van die besigheidsfunksies, en gehalte prestasie kan bereik word as alle departemente saamwerk aan dieselfde gehalte standaarde. Ons gaan dan net aan. Gehalte bestuur is daarop gemik om te verseker dat die gehalte van goedere en dienste konsekwent is. Dit fokus op die middele om konsekwentheid te bereik. Kwaliteit word gemeet deur die fisiese produk of statistiese uitsette van prosesse, vraelyste van verbruikers of kopers van goedere en dienste. Gehalte bestuur is daarop gemik om te verseker dat die gehalte van goedere en dienste konsekwent is, en dit fokus op die middele om konsekwentheid te bereik. En dan gehalte prestasie, die kwaliteit word gemeet deur die fisiese produkte of statistiese uitsette van prosesse, vraelyste wat van verbruikers of kopers van goedere en dienste. En hier gaan jy sien dat ons is 'n submax 4 vir gehalte bestuur en ons het 'n submax 4 vir gehalte prestasie. As ons kyk dan na die nota, dit hoef nie in tabelvorm te wees nie, maar soos ek vir jou gesê het, jy gaan moet onderskei tussen gehalte bestuur en gehalte prestasie. Die verskille hoef nie aan mekaar verbind te wees nie. Met ander woorde, hierdie 2 wat jy hier sien, hoef nie die teenoorgestelde te wees van mekaar nie, maar dit is belangrik dat die verskil tussen gehalte bestuur en gehalte prestasie duidelik is. As die verskil nie duidelik is nie en dit lyk dieselfde, dan gaan jy slegs 4 uit die totaal van 8 punte ontvang. Dan gaan ons na ons volgende hoofopskrif, die toepassing van die PDKH stappe of model, en nou gaan jy dit moet jou eie subopskrifte vorm. So die eerste ene is beplan, en daarvoor gaan jy 2 punte kry. Jy moet skryf beplan, want nou gaan jy identifiseer eers, en dan bespreek jy. So vir die identifikasie kry jy 2 punte, en dan gaan jy nog 2 punte kry vir die verduideliking. Besighede moet die probleem identifiseer en 'n plan ontwikkel vir die verbetering van prosesse en stelsels. Beantwoord die vrae soos wat om te doen of hoe om dit te doen. Beplan 'n nuwe metode of benadering om gehalte van hulle produkte te verbeter. Die plan moet logies en opeenvolgend wees
vir implementeerders om te verstaan. So as ons kyk hier aan die kant, is hier 'n paar notas vir jou. Eerstens het ons gesê die stap, die identifikasie van die stap, tel 2 punte, en dan jou verduideliking gaan 2 punte wees. So jou totale SIP-max vir beplan is 4 punte. Die volgende ene is dan doen. Jy kry weer 2 punte vir die identifikasie. Besighede moet die verandering op 'n klein skaal implementeer. Implementeer die prosesse en stelsels soos wat ons dit beplan het. Gedurende hierdie stap poog die implementeerders om die verandering effektief of akkuraat uit te voer wat op die plan of metode gebaseer is. Hierdie stap is noodsaaklik om te bepaal wat die verandering of lewensvatbaarheid of die potensiaal is. Weereens het ons 2 punte vir die stap, 2 punte vir die verduideliking en 'n SIP-max van 4 punte. Ons het dan kontroleer en ontleed, so dis 2 punte. Gebruik data om resultate van verandering te analiseer en te ontleed. Bepaal of dit wel 'n verskil gemaak het en of dit verbeter het. Kontroleer die prosesse en of dit doeltreffend gewerk het. En besighede moet assesseer, beplan en bepaal of dit werk of dinge volgens 'n plan verloop. So dit weer 2 punte vir die verduideliking en 'n SIP-max van 4. Dan die laaste enetjie is handel vir 2 punte. Stel die verbetering in werking aan die behoeftes van die besigheid te voldoen. Ontwikkel strategieë oor hoe om hierdie deurlopend te verbeter. Ek wil net jou aandag daaraan trek dat hierdie is 'n model wat ek implementeer wanneer ek 'n proses of 'n stelsel wil verbeter. Maar ek het dit nou gedoen, maar ek gaan nog steeds deurlopend teruggaan en kyk hoe kan ek dit verder verbeter. Indien die verandering suksesvol was, implementeer ek dit dan op 'n groter skaal. Die besigheid moet die proses deurlopend hersien totdat hulle dit reg kry. As dit nog nie 100% reg is nie, gaan ons terug, ons beplan, ons verander weer 'n bietjie en ons gaan dan weer implementeer. Ons gaan dan weer hersien en dan gaan ons weer kyk en aksie neem. So ons het 2 punte vir die verduideliking en 'n SIP-max van 4. So aan die einde gaan hulle vir jou weer sê enige ander relevante antwoorde, maar jy moes al 4 bespreek, so dit gaan vir jou 'n totaal van 16 punte gee. Onthou, ons het 4 maal 4 SIP-max'e gehad. Dan ons derde hoofopskrif, die impak van totale gehalte bestuur indien dit swak geïmplementeer is. Stel onrealistiese spertye wat nie bereik gaan word nie. Werknemers is nie voldoende opgelei nie wat lei tot lae gehalte produkte. Daar is 'n afname in produktiwiteit as gevolg van al die onderbrekings. Besighede sal moontlik nie in staat wees om die nodige veranderinge van produkte aan te bring nie om sodoende behoeftes van die kliënte te bevredig nie. Die besigheid se reputasie of beeld sal skade ly as gevolg van swak kwaliteit produkte of dienste. Klante sal alternatiewe hê om van te kies en die impak kan vernietigend wees vir die besigheid. As ons nou aangaan, die beleggers kan hul beleggings onttrek indien daar die winste afneem. Daar kan ook 'n afname wees in verkope omdat meer produkte deur ontevrede kliënte teruggestuur word. Daar is ook 'n hoë personeel omset omdat hulle dalk voel hulle het nie die nodige vaardigheidsontwikkeling ontvang nie. En ongedokumenteerde of ongecontroleerde gehalteprosesse stelsels kan lei tot foute vanaf vooraf bepaalde gehalte standaarde. En hier was 'n maksimum van 12, so 6 bullets. Dan as dit kom by ons laaste hoofopskrif, wanneer hulle merk, as jy al 4 hoofopskrifte bespreek het binne in jou liggaam, en daar is iets onder hulle geskryf. Ons kan nie net die opskrif skryf nie, daar moet onder hulle geskryf wees, sal hulle dan vir jou eerste A gee. As ons kyk na die bemarkingsfunksie, jy moet die bemarkingsfunksie bespreek, wen klante deur hulle behoeftes of begeertes bevredig en positiewe verhoudings te bou, voldoen aan etiese reklamepraktyke wanneer produkte of dienste bemark word. Identifiseer 'n mededingende voordeel om te fokus of verbeter op sterkpunte van ons bemarking. Onderskei produkte om meer verbruikers te lok. Waardekwessies voortdurend te hersien. Doeltreffende kommunikasie met klante en terugvoering oor hulle ervaring te ontvang. As ons aangaan met bemarkingsfunksie, koördineer die verspreiding van produksie en bemarkingsstrategieë,
gebruik prystegnieke om mededingende voordeel te trek, bepaal die leemtes tussen klante se verwagtinge en die werklike ervaring wat hulle beleef, en maak aanpassings en veranderinge aan die produkte of dienste gebaseer op die terugvoering wat ons ontvang van ons kliënte. Die laaste bietjie vir bemarkingsfunksie, gebruik aggressiewe bemarkingsveldtogte om die markaandeel te verhoog. En hierdie ene het 'n submax van 6. Ons volgende funksie wat ons moes bespreek is die administrasiefunksie, 'n vinnige en betroubare data vaslegging en prosesseringsstelsels, maak betroubare inligting betyds beskikbaar vir die bestuur, maak relevante inligting beskikbaar vir vinnige besluitneming, hanteer klagtes vinnig en effektief, gebruik moderne tegnologie doeltreffend, implementeer doeltreffende risikobestuursbeleide om besigheidsverliese te verminder. Gehalteversekering, kontrole evalueer word akkuraat aangeteken. Dan die laaste bietjie vir administratiewe funksie. Alle dokumentasie word netjies en ordentlik in 'n veilige plek bewaar, maklik om inligting of dokumentasie te onthou en te vind. Finansiële dokumente word op datum gehou en akkuraat opgeteken. Alle stelsels en prosesse word gedokumenteer. Ons het weer 'n submax van 6 en 'n totaal van 10 punte. Nou het ek al 4 my hoofopskrifte binne in my liggaam bespreek. Dan gaan ons oor na die gevolgtrekking. Weereens, as ek gevolgtrekking geskryf het, stel ek altyd voor dat ons hom onderstreep, en as daar iets onder dit geskryf is, sal jy dan jou tweede L ontvang. Nou weereens is dit baie belangrik dat jy gebruik maak van feite. So die feite wat jy gaan gebruik, is enige ander oorblywende feite wat jy nog nie in jou opstel gesit het nie, en jy het gelukkig net 1 feit nodig, want dit tel 2 punte aan die einde van die sin. So 'n gehaltebestuur vereis grondige sakekennis en vaardighede wat benodig word om skaalvoordele in die besigheid te bereik. Gehalteprestasies streef daarna om goeie praktyke te implementeer wat gemik is daarop om behoeftes van verbruikers te bevredig. Die PDKH-model laat besighede toe om te reflekteer op hul prosesse en stelsels om die behoeftes van verbruikers bo hul verwagtinge te bevredig. Besighede moet sleutelprestasieareas identifiseer wat beïnvloed word deur swak implementering van TGB en maniere vind om hierdie uitdagings te voorkom. Hier is nog 'n paar wat jy kan van kies. Die gehalte aanwysers van administrasie en bemarkingsfunksie kan gebruik word om die mate waartoe hierdie funksies bydra tot die sukses van besigheid evalueer. Doeltreffende kommunikasie van verwagte gehalte aanwysers van die bemarking en administratiewe funksie kan werknemers toelaat om gestelde teikens en doelstellings te bereik. En dan, soos ek vir jou gesê het, jy het net 1 bullet nodig en elkeen van hulle tel 2 om vir jou 'n totaal van 2 punte te gee vir jou gevolgtrekking. As ons dan kyk na hoe hulle gaan merk, as jy dan 16 punte bereik het, sal jy jou tweede A ontvang. Met die S kyk hulle of jy deurlopend in jou opstel verstaan het wat jy moet skryf en of jy relevante feite geskryf het. En dan die O is dan natuurlik vir jou oorspronklikheid. Het jy voordele of voorbeelde geoffer binne in jou opstel? Dit is baie belangrik om te onthou dat daai voorbeelde moet Suid-Afrikaanse voorbeelde wees wat binne die laaste 2 jaar plaasgevind het, en dit moet iets wees wat jy kan verwys. Die Engelse woord is reference. So dit moet iets wees wat jy kan navors en sien dat dit werklik gebeur het. So as ons kyk na die uiteensetting van ons punte toekenning, het ek vir jou gesê, jy kry jou L en jy kry 'n L hierso, en as jy al 4 bespreek het, kry jy dan 'n A. En dan as ek 16 punte bereik het, sal ek dan my tweede A ontvang. So jou inleiding tel 2 punte, die eerste hoofopskrif het 8 punte getel, die toepassing van die PDKH was 16 punte, die impak van TGB wat swak geïmplementeer het was 12 punte, en jou gehalte aanwysers was 10 punte. En dan laastens ons gevolgtrekking was 2 punte. Nou as ek hierdie gaan optel, gaan jy sien dit tel tot min of meer 50 punte op, maar jy word dan gestop op 32 punte. So wanneer ons flash sou neerskryf, sal jy sien, daar staan 32 max.
As ons dan kyk na die insig van jou vraestel, hierdie struktuur of uitleg, dit was vir jou 2 L'e wat jy ontvang het, daar is hulle punte. Die analise of interpretasie was die 2 A's wat jy ontvang het. Die S is vir sintese, soos ek jou gesê het jy relevante feite in jou opstel geskryf. As jy irrelevante feite geskryf het, gaan jy ongelukkig 'n S verloor. Maar daai is 2 punte en dan die oorspronklikheid is vir jou voorbeelde. En as jy 2 het, sal jy dan 2 punte hier ontvang. As ons dan hierdie 8 punte vat, saam met die 32 punte vir ons feite, kry ons 'n totaal van 40 punte vir my opstel. Baie dankie vir vandag en dankie dat jy saam met my die les bygewoon het en jy moet 'n lekker dag verder hê. Totsiens.